Vader, baie, baie dankie vir 'n Paasnaweek wat ons kon geniet het. Vader, al het van ons gewerk en ander mense kon rus, sê ek vir U baie dankie vir U teenwoordigheid oor elke boeta en sissa. Here, ek bid vir hierdie nuwe dag en week. Mag U teenwoordigheid oor elke een wees en met elke een wees. Ek bid vir die wat werk vandag. Here, ek vra dat U hulle sal vul met krag en met wysheid in hulle werk. Vader, vir die wat nog kan rus voor hulle weer begin werk, bid ek, Here, dat hulle sal goed uitrus en verfris weer hulle werk kan betree. Vir die, Here, wat nie werk nie en wat by die huis is, bid ek dat U vir hulle asseblief sal seën met 'n goeie dag. Ek bid dat hulle elke oomblik tot die beste van hulle vermoë sal benut. En vir die wat moet werk, liewe Here, vanaand, bid ek dat hulle vandag goed sal uitrus, Here, en goeie rus inkry. Ook so vir hulle wat gisteraand gewerk het, bid ek vir goeie rus. Vader, vir vanaand vra ek dat U elke boeta en sissa wat kan gaan slaap met 'n soete nagrus sal seën. Mag hulle goeie rus inkry, Vader. En ek bid vir die wat werk om versterk te wees en, liewe Here, met alles wat hulle het, hulle beste te kan doen en gee wanneer hulle werk vanaand. Sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag, Vader, en ook so deur die week. En ek bid dat U elkeen sal veilig hou vanaand in Jesus naam. En dan, liewe Here, die wat verjaar hierdie week en hulle huweliksherdenking vier, bid ek, Here, dat elke een 'n spesiale dag sal hê. Ek bid dat die nuwe jaar, liewe Here, gevul sal wees met seëninge en ek bid vir U goedheid en guns oor elkeen. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.